See ya. Spaghetti bubblegum. Spaghetti. Spaghetti. Ek record jou onder Elaine eet bubblegum. Elaine eet bubblegum. Elaine koop bubblegum. Hier kom hy die bubblegum. As ek wat gister bubblegum geëet het. Kyk hoe Elaine kom hy. Spaghetti. Siza, spaghetti. Nou maar ga jou. En nou wat soek jy by my? Ek is so blij ek het die. As dit een piekie. Het was een klein pakkies geweest. By Lala's. In die kleinkleren pakken. Ek weet nie dat die hoe jylle kop vat die. Spoeg hy die goede. Spoeg hy die goede.